Ons praat vanaand oor vuurwapens. Paul, hoekom het 400.000 Suid-Afrikaners ongelisensieerde vuurwapens? Hoofsaaklik omdat die polisie die stelsel gesaboteer het, dat die mense nie kan hulle vuurwapens kan hernie nadat hulle verval het. Tot en met 2016, februari 2016, kon mense hulle vuurwapens nadat hulle die lisensie al klaar verval het, kon mense die vuurwapens nog herlisensieer het, hernie het. Maar in februari 2016 het die adjunct voorsitter van die polisie omsendbrief, noem die hoewe dit, uitgestuur aan al die polismanne en gesê, nee, julle mag het nie meer invat nie. Julle mag nie meer aansoeke invat vir hernuwing van vuurwapens waarvan die lisensies verval het. Jy mag het nie meer invat nie. Hoekom? En tegelijkertyd met dit, het die polisie die stelsel gesaboteer, die inligtingstegnologie stelsel gesaboteer, om te verhoed dat mense, dat die polisie ambtenare op stasie vlak, die aansoeke kon proseseer op hulle rekenaars. En van toe af neem die probleem net toe. Maar hoekom het dit gebeur? Hoekom het hulle nie meer vuurwapens ingeneem nie? Dis een stelselprobleem hierdie. Die polisie teen 2009, toe die interdik deur die SA jagters teen die polisie geneem is, om die ou groen lisensies nog geldig te laat verklaar. Die probleem dan was geweest, daar was 960.000 vuurwapens wat die polisie nie kon betyds op die nuwe stelsel sit nie. Teen die begin van 2016 was daai syfers al klaar wat die polisie agtergeraak het met hulle werk. Was die syfers al klaar oor 100.000 geweest. Toe weier hulle om die hernuwings in te vat en daarmee het hulle gehoop hulle gaan hulle self tyd en moeite spaar om die admin werk te kon doen. Okay. Ongelukkig. Dit was so eenvoudig soos dit? Eenvoudig soos dit. Die polisie het nie die vermoë nie. Hulle het nie die tegniese of die administratiewe vermoë om die werk te doen nie. Ek gaan jou net gaan daar stop, want ek wil vir Adel vra, daar was toch ook een groot saak van verduistering in die tyd met die polisie, met Prinsloo, nie waar nie? So, Prinsloo is apart van daar die story. Maar ek stem nie saam met Paul nie. I think what happened is that Section 24 of the Firearms Control Act is about renewals. And depending on what kind of gun license you have either 5 or 10 years to renew your license. And the majority of licenses are handguns and they have a 5-year period. And the law is very clear that if you have not applied, you know, you have to apply within 90 days of your license expiring. So you've got a 90-day window period. If you've made your application during that period and they haven't approved it, you don't fall foul of the law because it's an administrative process. And what was happening, and it's interesting, I was talking about kind of poor enforcement by the police. What was happening across police stations is exactly what Paul was saying, is that they were interpreting the law themselves and taking Section 24 and allowing people whose licenses had expired to come and renew, when technically the law is very clear. The license no longer exists. It's invalid. And in fact, the person's in unlawful possession and the police should seize it. And our understanding of what the National Commissioner was doing in the February 2016 notice was reminding stations of their duty under the law. And that's where the issue came in. So, and then the 2009 interdict. So I guess the question I want to ask gun owners is that as a responsible gun owner, you have a gun under the old law. And the 2009 5-year transition comes and you've, for a whole range of reasons, either you forgot or SAPs took too long or whatever. What stops you from 2009 till 2016 from voluntarily
going to renew your license? Maar dis, why depend on an interdict? Ek luister aandagtig, is baie interessante punte, maar soos Paul terecht ook opgemerk het, 'n ou kan nie eenvoudig nou, want daai tyd het die, ek gaan 'n bietjie terug van, ek dink ek moet vir kyk so 'n klein bietjie agtergrond gee en ons almal raak so 'n bietjie daaraan. Die vuurwapens is destyds gereguleer deur die wet op wapens en ammunisie, 75 van 1969. Mm-hmm. Die groen kaartjies wat ons allemaal dit noem. Nou die mense wat daai tyd, jy het jou vuurwapen gekry, jy het jou groen lisensie gekry, en jy het weer in daai groen lisensie gevat, tot en met jy dood is, of miskien die vuurwapen wil verkoop nie. Maar toe kom dan na die nuwe wet. Toe kom die nuwe wet, die wet op beheer van vuurwapens 60 van 2000, hy kom toe 2004 in, en hy het een skedule 1 saam. En daar is skedule 1 sê toe, jylle wat eienaars is van die groen lisensies, jylle moet het nou binnen 5 jaar van een werktreding van hierdie wet, dit oorgooi na die nieuwe wit lisensies toe. Kom 2009, toe het rechtig baie mense dit nie gedoen nie. En die Afrikaanse Jagters en Wildsbewaringsvereniging is toe hof toe, en hulle het die rechter gevra, gee ons, ek gaan nou nie op die tegniese goed ingaan wat hulle gevra het, ons tyd is bietjie beperk, maar die rechter sê toe, ek gee tussentydse bevel, hangende die afhandeling van die hoofaansoek, dat jy as groenkaart lisensiehouer geag word in wettige besit te wees van jou vuurwapen. En 11 jaar later is ons hier, so daar is 'n bevel wat hulle tans beskerm. Maar toch het hulle dit nie gedoen aanvankelijk nie, en ek bedoel, ons wil nou nie praat oor die verantwoordelike mense wat vergeet het om te gaan nie, want sekerlik, Paul, is 400.000 wapens nie in mense se hande wat nie gegaan het nie. Daar is ook onwettige wapenhandel nie waar nie? So, daar is verskeie redes hoekom die mense nie hulle lisensies, die wit lisensies, die nieuwe lisensies hernie het op net kortliks, ek wil nie so technisch. Maar as verskeie redes. Baie van die polisiestasie, daar geen by die polisiestasie op, nou kan jy nie die wapen, vuurwapenoffisier sien nie, want hulle is op siekverlof. Of hulle is op ander, hulle doen ander take vir daai dag. Dan moet jy probeer om 'n tyd met daai persoon vas te stel. Die mense is werkende mense. Mense het hulle eie lewens om hier aan te gaan. Dan kom hulle by die polisiestasie aan die plek toe. Dan kan hulle nie, of die financiële kantoor is toe, dan kan hulle nie betaal daarvoor nie, dan sê hulle van, jy kom terug volgende week. Ja. En die mense kan dit doen nie. Nou wat nou? Dis nie hulle probleem nie. En skielik word hulle nou gesien as onwettige vuurwapenhouers as volgens... Goed, maar dit is sekerlik net een groepering. En dit is nie wat Adel voorheen gesê het, is nie reg nie. Die skedule 28 van die wet maak voorsiening daarvoor dat on good cause shown mense laat hernuwings vir hulle lisensies kan en mag doen. En die vorms wat die polisie uitgee nog tot vandag toe, die vorms is deel van die wet. Hulle is spesifiek deur die government gazette uitgegee, die vorms wat die polisie gebruik. En daar die hele laaste bladsy van die vorms maak melding daarvan, did you apply within 90 days? Did you apply after 90 days started? Give reasons why. Dis reg, Paul, ons moet ongelukkig na advertensie breek. Bly ingeskakel, ons maak net goue draai in die winkels.